Is jy 'n nagraadse student? Staan die kans om 'n jaar se klasgeld te wen. Deel jou kennis in soveel as moontlik Afrikaanse artikels op Wikipedia teen 31 Maart 2019. Vir meer inligting, stuur 'n e-pos aan wiki@marulamedia.co.za. Die toegang tot inligting het deur die eeue drasties verander en vandag het ons Wikipedia, 'n veeltalige aanlyn ensiklopedie wat deur enigiemand gelees, verbeter en uitgebrei kan word. Daar is egter miljoene artikels wat nog in Afrikaans geskep kan word en daarom nooi ons jou graag uit om deel te wees van die Afrikaanse Wikipedia span. Dis boonop baie maklik om te registreer. Besoek af.wikipedia.org, klik op die skakel regs bo wat sê skep gebruiker, vul jou besonderhede in en klik op skep u rekening. Sien daar. Nou is jy deel van die Afrikaanse Wikipedia span met 3 opsies om 'n bydrae te lewer. Opsie 1, skep 'n nuwe artikel. Kies 'n onderwerp wat nog nie bestaan nie. Skep, skryf en publiseer. Opsie 2, vertaal 'n bestaande artikel. Klik op vertalings regs bo onder bydraes. Begin 'n nuwe vertaling, kies die onderwerp en vertaal. Of opsie 3, werk inligting by, soos skakels, bronne, verwysing of kategorieë by 'n bestaande artikel. Alles in 'n paar maklike stappe. Vir 'n volledige stap-vir-stap verduideliking van die Wikipedia projek, stuur gerus 'n e-pos aan wiki@marulamedia.co.za. Kom deel jou kennis met die wêreld in Afrikaans.